baby, dit is vrijdag. Shinku, wat betekent vrijdag voor Hello ons? Hallo jullie van mijn kant af en baie welkom. Super excited om hier te wees. Vrijdag betekent Youth Online. Oh yes, en ons is so excited dat jy saam met ons ingeskakeld vir vanavond. En ek glo iets excitings gaan vanavond gebeur. Definitief, ek is super opgewonde oor vanavond en die vol program wat ons het vir vanavond. So ek hoop, jy is reg. As jy ons doggie gevolg het op Facebook en Instagram nie, gaan doen dit, maar ook belangrik om onthou om hierdie link met jou vriende te share. En dan wil ons graag weet wie saam met ons ingeskakel is. Dis net great om te weet dat ons as jeug saam kan inskakel vir 'n aand en 'n youth episode kan kyk. So ons is so excited dat jy saam met ons hier, maar neem so 'n bietjie deel en comments om vir ons hier langs aan, tydens die woord wat uitgaan. Tik amen of iets, hands up, woehoe, kom ons gee bietjie lof en eer aan die Here. Ja, ons wil weet, jy is hier in Zoom groepe, as jy nog nie deel is van die Zoom groepe nie, los asseblief jou nommer hierso in die comment gedeelte en raak deel daarvan. Dan, Lindy, gaan ons daar oor in worship, ek hoop jy is gereed vir worship. Ek is super gereed vir worship, jessie, wat amazing gedagte om net te kan weet, ons kan stil raak en ons harte oopmaak vir die Here en net, ja, net in aanbidding ingaan en net vir hom dankie sê vir alles wat hy vir ons doen. Ja, definitief, ek wil hê, ek is reg vir worship, ek wil hê, jy moet jouself reg kry vir worship en staan saam met ons vanaand, staan vir ons en maak jou hart oop soos wat Lindy gesê het. In hierdie tyd, maak jy saak of daar mense rondom jy is nie. Sonder jou af, spits jou ore vir die Here se woord. Ek is seker daarvan, tydens worship, gaan hy met jou kom praat. Amen. Dankie Here. O Vader, U naam is groot. O Vader, U naam is wonderbaar. U naam is heilig. U werke is ondeurgrondelik, Here. U is heilig en U is waardig. Vader, ek wil die dag en nag aanbid met lofliedere. Ek wil psalms sing tot eer en verheerliking van U naam. Vriend, net daar waar jy is, hoekom lig jy nie jou hande op uit dankbaarheid vir jou koning wat regeer en sing? Hier.
Heer. Ja, Heer, Heer. Halleluja. Heilig. Heilig. Is die Heer God almachtige. Waardig is die Lam. Waardig is die Lam. U is heilig, heilig, is die Heer God almachtige. Waardig is die Lam, waardig is die Lam, U is heilig, heilig, is U. Waardig is die Lam, waardig is die Lam, U is heilig, heilig, is die Heer God almachtige. Waardig is die Lam, waardig is die Lam, U is heilig. Mij bevrijd.
sonde skuld vergewe. Koning van my lewe, koning van my hart, o koning van my hart, waardig is die naam, o so heilig, heilig, Jesus, ons koning. Jesus, our Redeemer lives, hallelujah. Heilig, heilig, is die Heere God Almachtige, waardig is die Lam, waardig is die Lam, U is heilig, heilig, is die Heere God Almachtige, waardig is die Lam, waardig is die Lam. Amen. Amen. Shendro Bolendo. Amen. Setro Mosiekiendo. Amazing tyd met worship was dit nie gewees nie. Ek hoop julle het ook julle harte oopgemaak soos ons. Dankie Derek vir elke keer se amazing worship. Ja, dit was definitief powerful gewees. Dankie Derek. Ek hoop julle het dit ook net soveel geniet soos wat ons dit geniet het. En dan volgende aan die woord wat vir ons die woord bring vanaand, Kenneth Schultz. Dankie Shenko en Lindy en welkom by Beleef Online. Ek is opgewonde om die woord met julle te deel vanaand en ek gaan sommer net reg uit in het ingaan, want ek glo dit gaan 'n impak maak in jou lewe. So spit jou ore en ek hoop jy lê lekker saam met my in om te ontvang dit wat die Heilige Gees wil sê vanaand. Ek gaan begin deur om vir ons 'n skrifversie te lees in Johannes 15 vanaf vers 5 af. En Jesus is besig om hierso 'n teaching te gee waar hy besig is om met sy disippels te gesels en met ons te gesels, want dit is in die woord. So in hierdie oomblik kom hy en hy sê die volgende: Yes, I am the vine, you are the branches. Those who remain in me and I in them will produce much fruit. For apart from me, you can do nothing. Daai is 'n crucial gedeelte van die woord wat ek bietjie later gaan terugkom na toe. Anyone who does not remain in me is thrown away like a useless branch and withers. Such branches are gathered into a pile to be burned. But if you remain in me and my words remain in you, you may ask for anything in my name and it will be granted. When you produce much fruit, you are my true disciples that brings great glory to my Father. Ek wil vanaand se titel die volgende maak en dit is Plugged In. Plugged In. Jesus kom en hy verduidelik dat hy is die true vine. Nou, ons is in woester, so rondom woester is daar baie wynplase en druiweplase. En ons weet die true vine is die middelstamp en uit is die takke wat uit groei. En Jesus verduidelik, hy is die middelstamp, die groot stam en uit dit groei ons. En hy verduidelik dat ons is die takke en as ons nie connected is met hom nie. Maar hy gebruik die vine en die takke as 'n voorbeeld. En ek wil vanaand hierdie voorbeeld gebruik. Ons almal sit met hierdie meneertjie, wel meeste van ons sit met hierdie meneertjie, 'n smartphone. Nou, smartphone vandag het al so ontwikkel
van net om te bel, om net iemand in die handen te krijgen, na een videocamera toe, na een foto, dat je foto's kan nemen met Tom, je kan video's nemen met Tom, jij kan Instagram scroll, jij kan TikTok scroll, jij kan TikTok video's maken, jij kan edit op hom. En uit zo ontwikkel en iets in wat ons net meer as gebruik as een phone om te bel. Ons kan met mensen WhatsApp, ons kan met mensen in andere landen kan ons meer gesels. En als uit die phone uit, so die phone het soveel potentieel, die phone het soveel doel in die leven, dat als jouw phone weggevat wordt, dan weet jij is sonder een phone. En je voelt baie keer leeg en je wonder wat gaan aan die andere kant van die wereld. Sonder een phone is het moeilijk om baie keer te functioneren. Want hoe bel ik mijn vrienden? Hoe bel ik mijn ouders? Hoe krijg ik allemaal in die handen wat ik graag in die handen wil krijgen? Zo, so, je phone is pretty belangrijk. Maar zo so awesome soos wat die phone is, kan hij niet zonder zijn charger mee. Chargers het ook al ontwikkeld dat het wireless is, je kan het in je broekzak drukken en je kan nog steeds je phone charge. Maar daar moet nog steeds een unplug moment wees vir die phone om te kan functioneren. Sonder die connectie gaan die phone doelloos wees. En wie weet, die laatste 5% van je phone, als jij niet nabij een charger is nie, dan stress jij. En jij weet, jouw phone is bezig om te draaien. So amazing soos wat die phone is, dat je kan bel en WhatsApp en video's neem en foto's neem en TikTok video's maak en edit. So amazing soos wat hij is, kan hij niet zonder zijn source nie. Dan is hy doelloos. Die phone is absoluut doelloos wanneer hij niet gecharge is nie. Dat laat my bietjie dink aan ons levens. Kom ons vat een voorbeeld dat ons is die foon. Gemaakt met talente, gemaakt met vir een doel, gemaakt met emotie en ons functioneer ook dagelijks. Ons is ook op hierdie aarde geplaas vir een rede. En net soos wat hierdie foon vir een rede gemaakt is, is ons vir een rede gemaakt. Maar net soos wat hierdie foonse batterij leeg raak, net so word ons batterij baie keer leeg. Waar ons baie keer leeg voel. Waar ons baie keer voel, ons is doelloos op hierdie aarde. Vra word baie keer gevra soos, hoekom is ek hier? Wat doen ek hier? Wat maak ek hier? Hoe baie mense moet ek nog steeds please? En ons probeer uitfigure maar, wat gaan aan? En ons het hierdie talente binnen in ons, maar ons weet nie precies waarvoor het moet werk nie. En net soos wat ons drein, moet ons ook besef, ons moet ingeplak wees. Ingeplak wees. Ek kom terug naar die versie toe wat ek gesê het, ek wil op focus, waar Jesus gekom het en hy gesê het, for apart from me, you can do nothing. Nou, dis makkelijk, dis nogal iets om te sê daai. Want ek kan nog steeds talentvol wees, maar nou sê Jesus, sonder my kan jy nie wees nie, maar nog steeds is ek suksesvol, nog steeds kry ek aas, nog steeds kry ek Boland klere, of professionele klere. So, wat bedoel Jesus? Ek glo hy daar bedoel, en soos wat ek voorbereid vir die woord, en hierdie week bietjie gemeditate het ek bietjie gedink aan, hy bedoel, as jy nie connected is in my nie, gaan dit wat jy doen altyd voel leeg. Dit gaan altyd leeg voel. Dit gaan altyd doelloos voel. Jy gaan altyd voel jy moet meer najaag. Jy moet altyd meer doen. So niks gaan satisfying wees nie. Jy gaan altyd wel besig bly om meer te doen, meer aan te gaan. Maar dit gaan dit wat jy doen, gaan doelloos voel. Dit gaan voel soos niks nie. Dit gaan leeg voel. En het is nie lekker om leeg te voel nie, om distant te voel nie. Een van die maniere om ingeplak te bly is gebed. En gebed is hierdie iets wat ons meer groot geword het om te besef dit is belangrijk, maar nie regtig toepas in ons lewe so gereeld soos wat ons moet nie. En ek weet in my eie lewe, wanneer ek bietjie
nie so bid soos wat ek moet bid nie, kan ek het voel in my lewe. Ek kan voel in my lewe dat ek voel nou distant van God af, dat daar besig is om distansie tussen my en God te kom. En die oomblik wanneer daar 'n bietjie distansie tussen my en God kom, dan voel ek dat die distansie op die aarde ook nie meer daar is. En dit voel ek is nou leeg rondom my. Ek het al die vriende rondom my, ek het familieliefde rondom my, maar ek soek nog steeds aanvaarding. Ek najaag nog steeds liefde. Ek soek nog steeds, ek najaag dinge wat ek net voel, ek is leeg sonder dit, want my distansie tussen my en die Here is nie soos wat dit moet wees nie. Dit is groei al hoe verder. En hoe minder ek bid, hoe meer skuldig voel ek om weer te begin bid. So ek charge nie elke dag nie. Want wie weet, as jy nie jou foon elke dag charge nie, gaan jy hom nie kan gebruik nie. As jy jou foon net een keer 'n week charge, gaan nie werk nie. Dit kan nie werk nie. Jou foon gaan doodgaan. Hy drein binne die volgende 12 ure. Hy drein binne die volgende 18 ure, dan is hy doelloos. Hy moet weer gecharge word. En dit laat my dink ook aan ons, as 'n foon elke dag gecharge moet word, ingeplak moet wees by sy source. Hoeveel te veel nie meer soos ons nie. Ons verwag dat een keer se gebed, een keer 'n week, of een keer 'n maand se gebed, of een keer 'n maand se na die kerk toe gaan, of inskakel by jeug, of inskakel of een keer 'n jaar, of een keer 'n kwartaal. Ons dink dat dit moet ons hou vir die res van die jaar, of vir die res van die week, of vir die res van ons lewens. Ons kan nie. Ons gaan altyd gedrein voel, altyd leeg voel, op 'n punt kom wat ons voel, ons, wat maak ek hier? Wat is my doel met al hierdie talente? Wat is my doel met al hierdie dinge wat ek bereik? Maar as jy nie connected is in jou source elke dag nie, wat verwag jy? So, die oomblik wanneer ek distant voel, weet ek, dit is 'n leuen van die duiwel. Ek weet dit is 'n leuen van die duiwel. Want, net soos wat die foon geskape is vir 'n doel, is ek geskape, is jy geskape vir 'n doel. En as die vyand jou kan disconnected hou, as hy jou kan disconnected hou van die source af, wat Jesus is, dan weet hy, jy gaan doelloos funksioneer en jy gaan nie jou volle potensiaal bereik wat jy moet bereik nie. Hy weet dit. Die duiwel wil jou lewe kom, hy wil kom steel in jou lewe. Hy wil die toekoms wat God oor jou het, wil hy kom wegvat. Hy kan dit nie wegvat nie, so wat hy eerder doen is, hy laat jou nie dit bereik nie. Of jy het altyd voel om te jaag na dit toe. En as hy jou kan kry op 'n punt waar jy heeltyd voel, maar jy moet die heeltyd jaag vir iets, maar jy weet nie wat nie, jaag vir iets, maar jy weet nie wanneer nie of hoe nie, dan funksioneer jy in 'n posisie waar jy presies wil hê. Klink baie weird, maar as een van die maniere, natuurlik sal hy jou laat dink, ag nee, wat weet jy wat, jy het lanklaas met die Here gepraat. Jy het lanklaas vir hom iets gesê of tyd gemaak vir hom, so dit help jy doen dit nou nie, want hy gaan in elk geval nie nou jou hoor nie. Jy moet in elk geval nou eers deur 'n proses gaan waar jy moet vergifnis vra en jy moet weer tot bekering kom en jy moet hier al hierdie hele dinge doen, stap vir stap. Maar dit is 'n leuen. Hy wil jou laat skuldig voel, sodat jy nie kan verder gesels met hom nie. Want hoe minder jy gesels met hom, hoe minder is jy disconnected van die Here af. En hoe meer jy disconnected is van die Here af, hoe meer gaan jy gedrein voel, leeg voel, doelloos voel, unworthy voel, dan weet die vyand, dit gaan vir jou moeite vat om terug te kom. Maar dis wat hy wil hê jy moet dink. Hy wil dink dat dit is moeilik om weer ingeplak te word. Hy wil hê jy moet dink dat dit is moeilik om weer connected te raak met Jesus. Meanwhile, is Jesus nog altyd daar. Daai distance wat ek van gepraat het tussen my en God, wat ek baie keer voel, dis nie God wat wegbeweeg van my af nie. Dis ek wat alleen glo dat ek is nou ver van God af. Maar hy is hier.
Hij is daar bij jou, nou. Hij is hier. En het vat net een oomblikse tijd om te sê, Heere, hallo, dit is weer ek. Heere, hallo, ek het jou weer nodig. Heere, hallo, ek wil net weer inplak bij jou. Ek wil net weer inplak bij jou. Ek het jou so nodig. Ek wil nie meer leeg voel nie. Ek wil nie meer net na wind jaag nie. Ek wil net inplak by my source. Ek voel so gedrein. Ek voel so overwhelmed. Ek voel net of ek nie meer een verhouding het met jou nie. Maar ek wil net weer inplak. Ek wil net weer gerecharge word. En in die begin gaan het bykie discipline vat om tyd te maak elke dag, maar naderhand gaan jou discipline draai na devotional toe, waar jy dit meer gaan doen uit verhouding uit as net discipline, dat jy gaan begin besef, dat sonder jou recharge vir die dag, gaan jy nie kan verder funksioneer nie. So ek sluit af met dit, bly ingeplak. Bly ingeplak in sy liefde, in sy genade vir jou, in sy teenwoordigheid, sodat jy nie gedrein hoef te voel nie. Moenie glo dat jy kan nie weer terugkom na hom toe nie. Moenie glo dat dit is te laat nie. Dis 'n leuen van die duivel af. En hy wil jou lewe kom verwoes en steel en wegvat dit wat God vir jou voorgelê het, nog voordat jy gebore was. Dit wat hy vir jou beplan het, nog voordat jy asem gehaal het op hierdie aarde. So ek wil jou aanmoedig, as jy distant voel, as jy voel maar ek is gedrein, as jy voel maar ek is nie op 'n plek waar ek moet wees met my verhouding tussen my en God nie, ek wil jou nie laat skuldig voel nie. Ek wil jou laat voel eerder dat jy dit nodig. En dit is nie te laat om terug te kom nie. En jy kan nou terugkom waar jy is. Waar jy nou is. Wil ek saam met jou vertrou dat jy nou weer inplak by die main source. En weer gerecharge word. Nie net vir die volgende week nie. Maar dat jy elke dag in sy liefde, in sy teenwoordigheid kan funksioneer. Dat die krag van jou gebed begin vuur dra. En begin verandering bring in jou lewe en in die mense rondom jou se lewens. Jy is gemaak vir meer as net om te jaag na wind. Jy is gemaak met 'n doel. Jy is gemaak met potensiaal en talente en al wat jy nodig het om dit voluit te bereik is net die source, Jesus. Ons gaan weer terugskakel na Shenko en Lindy toe en hulle gaan vir ons die aand afsluit. Amazing, amazing woord van Kenneth vanavond. Dankie baie vir die woord vanavond, Kenneth, wat uitgegaan het. Ek glo definitief dat dit julle harte ook geraak vanavond. Dit het definitief vir my geraak en ja, net om weer te hoor van die Vine om in die Here te bly. Dit is belangrik om die Here te ken in alles wat jy doen. Amen. Ek gaan vir ons afsluit so. Maak jou oë toe en dan sluit ons die aand goed af. Ja Here, baie baie dankie dat ons weer eens net kon saam wees hier vanaand. Net weer die woord kon hoor, Here. Here, dit is so crucial dat ons connected moet bly aan U, Here. So help ons in hierdie tyd dat ons nie sal disconnect nie, Here, maar dat ons connected sal bly en gereeld sal bid, Here. Dit is so belangrik en ons soveel krag in gebed. Dankie Here dat U altyd daar is vir ons. Dankie vir die liefde, dankie vir die genade. Here, ek vra dat U net vooruit sal gaan, ons baie gelyk sal maak, Here, en dat U met ons sal wees in hierdie week, Here, dat daar waar ons keuses dalk moet maak, Here, dat ons na U toe sal draai, nie by ander sal uitvind wat ons moet doen, Here, maar dat ons op U gefokus sal bly, Here, en net by U sal hoor wat ons moet doen. Dankie, Here, dat U altyd so goed is vir ons, Here. Ons bid dit in U naam en wil. Amen. Amen. Dankie, Here, dat jy gejoin het.
Ons sien julle volgende keer.